So ek wil hê jy moet verstaan, as jy die dader is en jy was 'n sondaar wat moontlikhede gehad het om te nagekom het, kry dit van jou gewete af, want die bloed van Jesus het jou gereinig. Jou gewete pla nie meer nie. Maar as jy voel jy is te nagekom deur 'n sondaar, jy moet ook die bloed van Christus in jou lewe inkry om jou gewete net soos daai persoon te reinig, want die damage, die dinktyd, die energietyd kan jou in jou liggaam, in jou siege en jou gees aftakel dat jy later, ek het dit met my eie oë gesien. Hoor mooi wat ek sê. Ek het dit met my eie oë gesien hoe dat mense wat by die Here uitgekom het as sondaars, 'n bar lewe geleef het en dan vir God werk, 'n oorwinningslewe waar ander mense nie oor hierdie dade, kom ons kan kom van hierdie persoon nie, hoe hulle agteruit gaan. Hoe hulle in hulle liggame agteruit gaan. Hoe hulle in hulle gedagtewêreld al hoe meer agter, hoe hulle in hulle siege, hoe hulle al hoe meer top en top en top.